net uit die woord van die Here met u praat terwyl ek in die afgelope dag in die kerk besig is om te bid. Praat die Here met my oor een woord. En dis die woord sweer. Ek het die voorreg, ek gaan nou 'n bietjie daaroor uitbrei. Ek wil baie graag nie onnodig tyd uitrek nie, maar ek wil baie graag wat die Here vir my gesê het, moet u ook deel, prys sy wonderlike naam. Ek het deur die jare, in die 42 jaar wat ek en my vrou getroud is, het ons die voorreg gehad om 10 keer, ek het vanmiddag gaan sit en kyk, die eerste plek waar ons gebly het was in 'n woonstel en daar vanaf almal in huise. En elke keer wat ons getrek het, het ek presies geweet waar trek ons heen. Ek het die adres geweet in die stad of die dorp waar ons heen trek. Ek het presies geweet hoe groot is daai huis. Ek het presies geweet hoe lyk sy vertrekke binne. Ek het presies geweet die dorp, die stad, die adres, alles was vir my bekend. Die voorreg gehad om 10 keer te trek. Om te trek is nie lekker nie. Ek was ook baie geseën deur die Here. Daar is ook baie pastore wat verskriklik getrek het in hulle lewe. Ek het in die 26 jaar in die bediening het die Here my gehelp. Het ek net 4 gemeentes bedien in 26 jaar. Ek wil vir u sê, daar was pastore wat 10 of 15 jaar in die bediening was, wat ook byna 15 gemeentes bedien het. In daardie jare was hulle letterlik 2 jaar in 'n gemeente of 3 jaar en dan het hulle getrek. Hulle het eintlik grappies daarvan gemaak, dan sê hulle, die pastorie het altyd 'n hoender of iets byderhand gehad in tye. Hulle sê dat as die lorry daarvoor in die pad stop, dan gaan lê die hoenders met hulle pote so langs mekaar en wag hulle om vasgemaak te word, hulle gaan gelaai word. Hulle het geweet, as hulle lorry sien, die pastoor is op pad. Maar weet die kinders van die Here, dit was lekker om te weet, ek trek na 'n plek toe, ek hier intrek, het ek die voorreg gehad om te kom kyk hoe lyk die pastorie in die kerk, en ek het hier saam met pastoor Naldo lekker gekuier, en het my alles gewys wat hier aangaan. Maar vanavond wil ek met u praat oor 'n man, wat die Here gevrees het. Hoe sal jy daarvan hou, as die Here vanavond vir jou sê, pak jou goed en trek, na 'n land wat ek jou sal wys op die pad, terwyl jy trek. Om te trek op 'n pad, wat jy nie weet, wat is die adres nie. Jy weet nie waar gaan jy heen nie. Jy weet nie of jy in 'n huis gaan bly of in 'n tent nie, jy weet niks. Die Here kom by Abraham en hy sê vir hom, Abraham, trek uit jou huis uit, trek uit jou familie uit weg, en onthou, hy was 75 jaar oud, en die Here sê vir hom, trek uit jou huis uit na 'n plek wat ek jou sal wys. Die Here sê nie vir hom eers, wat is die land waar hy heen gaan se naam nie, hy sê, maar ek sal jou vat na 'n land wat oorloop van melk en honing, maar hy sê vir hom nie watter land is dit nie, hy sê nie vir hom, wat is jou adres nie, maar weet jy wat was my pragtig is, ou broer Abraham luister, en hy trek, en hy gaan op daai pad, en op sy pad, het hy baie dinge tegekom, die Here sê vir hom, ek gee vir jou 'n land, wat oorloop van melk en honing, en jou kinders sal wees soos die sand aan die see, en die sterre aan die hemel, dit sal nie getel word nie, hy is 75 jaar oud, hy het geen kind nie, hy het niks nie, maar hy glo God, hy weet die Here het gepraat, hy weet die Here het 'n belofte gemaak, en hy staan by daardie belofte, en na jare, bykans seker 20 jaar, is sy seun Isak gebore, en die Here sê vir hom, gaan offer daai seun, ek het vanaand vir u 'n woord van God, vir 2020, halleluja, die Here sê vir daai seun, God het vir hom gesê, jou nageslag sal wees soos die sand aan die see, nou het hy een ou seentjie, hy kan nog skaars loop, hy's klein, en nou sê die Here vir hom, vat daai seun, gaan na die berg tot ek jou wys, gaan offer hom vir my, en Abraham vat die esel, en hy is op pad met daardie seun na die berg toe om hom te gaan offer.
Maar weet jy, by daardie berg gebeur daar iets in Abraham se lewe wat moet bitter min, halleluja, gebeur het in daardie tyd. Ek wil dit graag vir u lees. Terwyl hy die swaard optel en hy wil sy kind doodmaak, halleluja, hoor wat sê die woord van die Here. Ek moet dit eintlik vir u lees, die hele gedeelte in Genesis 22 vers 16. Hoor wat sê die Here van die leerskare. Hy sê en sê, ek sweer by myself. God staan by Abraham en hy sê, Abraham, ek sweer by myself. Die Bybel sê, as jy sweer, dan sweer jy by iemand wat hoër is as jy. Daar's niemand hoër as God nie. En daarom sê God, hy sê, ek sweer by myself. Die Bybel sê, jy mag nie sweer nie. Maar hier sweer God vir Abraham. Hy sê, en hoor wat sê, hy sê, ek sweer by myself, spreek die Here. Omdat jy dit gedoen het en jou seun jou enigste nie terughou het nie. Hy sê dat ek jou ryklik sal seën. Jou nageslag grootlik sal vermeerder. Soos die sterre van die hemel en die sand wat aan die seestrand is. En jou nageslag sal die poorte van sy vyand in besit neem. En in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën wees. Weet jy hoe wonderlik is dit vandag? Ek wil vanavond vir u sê, wanneer iemand met jou 'n woord spreek, kan jy agterna nie daardie woord hof toe vat nie, want dit is 'n woord wat iemand gespreek het, iemand se woord. Maar as jy vir iemand 'n e-pos gestuur het, as jy vir iemand 'n brief geskryf het, dan kan jy daai brief vat, jy kan na die hof toe gaan, want dit is swart op wit bewys, dis hier, glory to God. God praat net met Abraham. Maar daar op die berg kom hy by hom en hy sê vir hom, Abraham, ek God van hemel en aarde, sweer vir jou dat elke belofte wat ek jou gemaak het, sal waar word. Weet jy dat hy daarvan al weggetrek? En die Bybel sê, in Hebreërs en God en Abraham het God geglo. En dit was hom tot geregtigheid gereken. Hy sê, en Abraham het God geglo, 75 jaar. Weet jy dat Abraham se nageslag het in Egipte land beland? Weet jy dat hulle was, vir jare was hulle slawe? Weet jy, vir jare slawe, vir 40 jaar trek hulle deur die woestyn. Maar God se beloftes, wat hy met Abraham gemaak het, Abraham, ek sweer by myself, dat jou nageslag sal wees soos die sand van die see, en hulle sal die beloofde land ingaan. En jare daarna, toe lei Moses sy nageslag in die beloofde land in Kanaan in, is God se beloftes. Vanaand wil ek vir jou sê, kind van die Here, daar's 'n verskil vanaand. Ek wil die Here dank terwyl die Here vanaand praat deur profesie en hy sê, vat die woord en druk hom teen jou vas. God sal nooit teen sy woord gaan nie. Weet jy, eendag in die hemel gaan die woord van God getuig in die hemel. Want God kan nie teruggaan nie. Dis soos 'n e-pos wat ek vir iemand gestuur het. Hy kan dit teen my hou. Jy kan dit teen my hou. 'N brief wat iemand vir jou gestuur het. 'N woord is minder belangrik. Nie dat ek sê is onbelangrik nie. Maar 'n woord. Ek wil God dank vir die geskrewe woord. Weet jy, die Bybel sê die woord gaan getuig in die hemel. En eendag sal ek vir die Here sê, daar staan geskrywe, Here. Daar staan geskrywe. Here, U het beloof. Toe die duiwel vir Jesus aanval in die woestyn, en hy Jesus aanval met baie lasterlike dinge, het Jesus vir hom elke keer gesê, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Weet jy, daar is krag in die woord van God. Daar is krag om vir die duiwel te sê, daar staan geskrywe. Wanneer die duiwel jou pad langs kom, en hy wil jou besoedel, en hy wil jou aanval, dan sê hy vir hom, Satan, daar staan geskrywe in die woord van God, ek sal jou weerstaan, en ek sal jou oorwin, prys die Here. Nou sal hy vir my sê, pastoor, maar daar die eedswering was gewees vir Abraham. Dit was gewees vir die Ou Testament. Dit was gewees vir daardie tyd. Weet jy, ek wil vanavond vir u lees die Nuwe Testament, wat God se woord vir ons sê. Prys sy lieflike naam, halleluja. Halleluja. Dank die Here, ek lees vir u in Hebreërs 6 vanaf vers 16 tot en met vers 20. Want mense sweer by een wat meer is. Die Bybel sê mense sweer
by iemand wat meer is. As jy in die hof kom, ek het die voorreg gehad, ek was nog nooit in die tronk nie. Maar ek was al in die hof en ek het al in die hof getuig. En toe ek daar in die getuiebank kom, kom staan die manie voor my, sê ek moet die hand opsteek en sê, so help my God. Ek sê vir hom, no. Sê, my Bybel sê, ek mag nie sweer nie. Ek sê vir hom, my woord is my eer. Ek sweer nie, want Jesus sê, sweer nie in die hemel nie, sweer nie ook op die aarde nie. Maar hier sê die Bybel, en weet jy, het my niks gedoen nie, ek het getuig sonder om te sweer. Ek het vir hulle gesê, my woord is my eer. Prys die Here se lieflike naam, halleluja. Maar ek kyk daar, in Hebreërs en die Bybel sê, want mense sweer by een wat meer is, en die eed van bevestiging is vir hulle die einde van alle teespraak. Met ander woorde, as mense sweer by iemand hoër as 'n mens, dan is dit die einde van alle teespraak. Met ander woorde, jy moet dit aanvaar as die waarheid, spreek die woord van die Here. Hy sê, luister nou mooi, vers 16 het ek vir u gelees, dit is die einde van alle teespraak. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan sy erfgename die belofte van sy onveranderlikheid wou toon, en sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, wat het onmoontlik is, dat God sou lieg, kragtig bemoediging kan hê, prys die Here se lieflike naam, halleluja, is dit nie wonderlik nie, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is, dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê, ons wat ontvlug het, halleluja, om vas te hou aan die hoop wat voorlê, en ons sê dit as 'n anker van die siel, wat veilig is en vas is, en ingang tot binnekant die voorhangsel, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek, 'n hoë priester geword het vir ewig, prys die Here se naam, kan u sien, dat hier skryf die boek van Hebreërs, die skrywer, hy sê, God het gesweer, nie vir Abraham in die oomblik nie, hy het gesweer vir ons, ek wil vir jou sê, Jesus het hulle nie van gepraat in die Ou Testament nie, hy sê, waar Jesus as voorloper ingegaan het, daar waar Jesus ingegaan het in die hemel, hier waarborg die Here, as jy ons wat ontbreek het, ons wat weggebreek het van die wêreld af, en jy vashou aan die Here, en jy sy beloftes joune maak, sweer God vir een vir my, en hy sê dat ons kragtig bemoediging kan hê. Weet jy wat, Broenie, ek gee nie om wat 2020 gebeur nie, oor 5 minute is dit 2020, ek gee nie dit om wat gebeur nie, weet jy, ek sê nie, gee nie dit om, sê vir een langs jou, ek gee nie om wat gebeur 2020 nie, sê dit duidelik, sê ek gee niks om wat gebeur 2020 nie, en dan sê jy vir die persoon nou, God het vir my gesweer, God het gesê, ek sweer, ek wil jou twee dinge gee, die eedswering, en ek bevestig, dat ek vir jou sal waarborg, dat jy sal nie verlore gaan nie, ek wil vir jou sê, as jy vashou aan die dinge van die Here, halleluja, ek weet, in die jaar wat verby is, en die duivel gewoed onder my kinders, dat ek ook daar gevoel het, my God, ek weet nie links of rechts nie, maar weet jy vanavond, ek wil die Here dank, God is groot, daar is mense wat verlede jaar Kersfees, het hulle saam met die gemeente geëet, dink aan 'n weile, oom Pieter, en 1 April toe sy begrawe, ons dink aan pastoor van Vere, mense wat weg is, ons het nie geweet, oujaarsdag nacht, dat dit gaan gebeur nie, ek weet nie wat gaan gebeur nie, ek weet nie of ek volgende Sondag diens gaan hou nie, maar een ding weet ek, God het gesweer, as ek vashou aan hom, God het gesweer, hy sal my bewaar, hy sê niemand kan julle uit my hand uitruk nie, hy sê ek is God, hy sê geen mens, geen duivel kan jou uit my hand uitruk nie, as jy die Here vrees, en jy wandel in sy wee, kan niemand jou uit sy hand uitruk nie, want God het vir jou gesweer, God se sweer, hy sê daarom het ons twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is, dat God kan lieg, hy sê daarom het ons dit as 'n anker in die siel, wat veilig en vashou, tot binnekant die voorhangsel, halleluja, waar hy ingegaan het, is dit nie wonderlik nie, is dit nie wonderlik vanavond nie, laat ek jy vanavond bemoedig met die woorde, moet nie kyk nie, weet jy, ek wil eintlik vir jy mooi vra, ek het in een stadium opgehou, ek luister nie meer nuus nie, dit besoedel jou, ek sit nie, ek kyk nie televisie vir nuus, ek kyk nie nuus nie, niks nie, mense sal vir my sê, maar jy bly dan in Suid-Afrika, ek het niks met Suid-Afrika uit te waai nie, my burgerskap is in die hemel,
van waar ek verwag ons Here Jesus Christus. Halleluja. Verlede jaar het oom Pieter nog moontlik gedink, ek wil hierdie jaar dit en dat doen. Binne 4 maande toe begrawe ons hom uit hierdie kerk uit. Ek wil God dank in hierdie oomblik, prys die Here se naam. Weet jy, ek kan môre gaan, maar ek wil die Here dank, die waarborg. God het gesweer. God het gesweer. Weet jy, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk wie kan hy verwoes. Die duiwel loop rond soos 'n leeu. Hy kyk wie kan hy verongeluk. Maar ek het vanaand vir jou 'n woord. Die wêreld, ek het 'n woord vir die wêreld. Halleluja. Prys die Here. God het vir my gesweer. God het vir julle gesweer. Sê vir een langs jou. Het jy geluister wat sê die pastoor? Gaan lees bietjie vanaand weer voor jy slaap. Dan lees jy weer bietjie Hebreër 6. En dan kyk jy dit weer. Hy sê, omdat God by niemand groter as hy self kon sweer nie, het hy by homself gesweer. Halleluja. Prys die Here se naam. Hy sê, want mense sweer by een wat meer is. Ek wil dit weer vir jy lees. Hy sê, die eed van bevestiging is die einde van alle teespraak. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van sy belofte. Wie is die erfgename van God se belofte? Die erfgename van God se belofte is hulle wat in Jesus se voetspore volg. Dis die erfgename. In Romeine sê die Bybel, hy sê dat ons is mede-erfgename in Christus Jesus. Weet jy dat ek gaan saam met Jesus erf? Jesus is ook die seun van God. Ons is ook sy seuns en sy dogters. Ons is sy nageslag. Ons is sy erfgename. Prys die Here se naam. En kyk wat sê hy. God het gesweer. Halleluja. Weet jy, mense kan mekaar onterf. Ek weet van mense wat mekaar onterf het. Maar ek wil die Here dank, God onterf jou nie, want hy het gesweer. En weet jy, suster Elise, eendag sal daardie woord, God sal jou nie kanselleer nie, want hy het vir jou gesweer. God sal nooit op sy woord teruggaan nie. Sy woord is ewig waar, prys die Here se naam. En daarom het ek vanaand groot vrymoedigheid om met u te praat. Kyk nie angstig rond nie. Don't put your eyes on what you are going through. But keep your eyes on where you're going to. Ek is op my pad hemel toe. Ek is op my pad hemel toe. Sing en spring en altyd sing. Ek is op my pad hemel toe. Ek is op my pad hemel toe. En luister mooi, ons gaan dit nou weer sing. Luister mooi. Daar was 'n woestyn. Daar was 'n Egipte land, maar hulle het die beloofde land ingegaan. Halleluja. Die Here sê nêrens vir ons in hierdie tyd dat jy jou pad hemel toe is met rose besaai nie, nêrens nie. Hy sê inteendeel jy sal gehaat word. Maar weet jy wat sê hy? Ek sweer vir jou. Het julle vir mekaar gesê? Die Here het vir julle gesweer. As jy vashou aan hom, jou pad beveilig. Halleluja. Don't look at what you are going through, but keep your eyes on where you're going to. Ek is op pad hemel toe. Dis hoekom ek hier is. Dis hoekom ek hierdie tyd. Weet jy, dis al die jare my begeerte, vandat ek die Here dien. 26 jaar het ek altyd gevoel, Here, oujaarsdag aand, ek wil die laaste sekondes met Jesus deurbring. En as daai eerste sekonde van 12 uur slaan, ek hoor hulle het al 'n krekker geskiet, ek dink hulle horlosie is bietjie voor. Het julle horlosie reg? Wat is dit? Daai en sê is nog 1 minuut. Huh? Is hy agter? Nou prys die Here. Ons is op pad hemel toe. Ons is op pad hemel toe. God het gesweer. Sê dit gou vir een langs jou. Halleluja. Weet jy, nou wil ek vir u 'n voorspoedige nuwe jaar toewens. Mag die Here gee dat dit die mooiste jaar van u lewe wees. Mag die Here gee dat jou pad met maanskyn en rose besaai wees. Al sê die Bybel anders. Maar weet jy, ons is op pad hemel toe. Prys die Here. Mag die Here u elkeen seën met voorspoed en krag, gesondheid, en hy vir elke een gee die begeerte van sy hart. God seën sy woord. Prys die Here. Amen. Kan ek vir u vra, moet asseblief nie nou huis toe gaan nie. Jy het in elk geval slaap gemis, hoor. Daar is iets lekkers daar agter. Die dierbares het gereël, die bestuursraad is skerp, hoor. Hulle sorg. En hulle het nou